parasha 46 I kef omdat hakskeen nommer 5 Tabernakelskind van Avah Die vraag is wat beteken dit om 'n wafa vader te dien Het jy al ooit iets gedrink en dan as jy so slukkie wil vat sien jy maar nee daar's 'n brommer binne in hierdie koeldrank En die vraag is gaan jy net die brommer uithaal of gaan jy aanhou drink Nee ons doen dit nie nê nee. ons gooi die hele drankie uit is dit nie? En die vraag vandag is wat sê Abba Vader se woord oor hoe om die reëse in ons land in die in die droom wat Abba Vader vir ons het te verower en wat sê Abba Vader se woord oor hoe om die beheer wat die vyand oor ons lewens het terug te neem. In Deuteronomium 7 vers 1 tot 5 staan: As Jaho jou God jou inbring in die land waar jy ne Jy gaan om dit in besit te neem en hy baie nasies voor jou uitverjaag die hetite die geresite die amorite die kayneite die veresite die huvite die jubesite sewe nasies meer en magtiger as jy en die Here jou God hulle aan jou oorgee dat jy hulle verslaan dan moet jy hulle geheel en al met die banvloek tref jy mag geen verbond met hulle maak en hulle nie genadig wees nie jy mag ook nie met hulle verswaar nie jy mag jou dogter nie gee aan sy seun sy dogter nie neem vir jou seun nie want hy sal jou seun van my afvallig maak sodat hulle ander gode dien in die troon van Jahweh teen jou ontvlam en hy jou gou vertelg maar julle moet met hom hulle sodoen hulle altaare moet julle omgooi hulle klippilaar verbrysel en hulle heilige boom stamme omkap en hulle gesneede beelde met vuur verbrand Maar Vader maak dit baie duidelik vir die kinders van Israel dat wanneer hulle in die beloofde land binnegaan, dat alles wat hulle teekom vernietig moet word. Hierdie mense wat al vir meer as 400 jaar op hulle land gaan plak het, is uitdele mense wat ander gode dien en dan wat Vader sê duidelik moenie met hulle meng nie. Ek meen baie van hulle is nie eers regte mense nie alles kinders van die dogters van mans wat met gefalle engele geslaap het wat die Nephilim, die reus voortgebring het. So hoekom gee Abba Vader hierdie uitdruklike instruksie om seker te maak dat die hele mensdom nie uiteindelik deur hierdie onheilige vermenging in die DNA vernietig word nie? Kan ek dit herhaal? om seker te maak dat die hele mensdom nie uiteindelik deur hierdie onheilige vermenging in die DNA vernietig word nie. En om seker te maak dat sy volk nooit in die versoeking sou kom om die heidense gode te volg, te aanbid en te dien nie. Daarom gee Abba Vader die opdrag om hulle heeltemal te vernietig of met die ban vloek ban vloek te tref. Alhoewel die opdrag moontlik aanvanklik baie wreed gelyk het, is dit 'n werklikheid genade vir die hele mensdom. Volgens sy oneindige kennis het Abba Vader verstaan dat die toekoms van die mensdom afhang van die totale vernietiging van hierdie halfmens en halfengel gemengde rasse. Om nie eens daarvan te praat dat Abba Vader verstaan het dat hierdie mense onwettig op die land wat nie aan hulle behoort gewoon het. Nie. Dit is ook belangrik om daarop te wys dat slegs die nasies wat besluit het om teen Israel oorlog te voer vernietig is. As hulle Israa's lekenis van Israel vrede sou laat gaan het, was daar vrede. As hulle dit nie gedoen het nie, is hulle vernietig met die ban vloek. En die vraag is, hoe is hierdie gedeelte vandag op ons lewens van toepassing? Wel, kom ons begin by die begin. In Genesis 2 vers 15 tot 17 staan Toe het Jahweh God die mens geneem en hom in die tuin van eengestel om dit te bewerk en te bewaak. En Jahweh het aan die mens bevel gegee en gesê van al die bome in die tuin mag jy eet, maar van die boom van kennis van goed en kwaad daarvan mag jy nie eet nie. Want die dag as jy daarvan eet, sal jy sekerlik sterwe. Dan staan nou ook in Levitikus 10 vers 10 tot 11 en jy moet onderskeid maak tussen wat heilig en wat onheilig en tussen wat onreinig en wat rein is en jy moet die kinders van Israel leer al die insette wat Jahweh deur die diens van Moses aan hulle verkondig het ook staan daar in Hesegiel 44 vers 23 tot 24 en hulle moet my volk nie onderskeid leer hulle moet hulle moet my volk die onderskeid leer tussen wat heilig en onheilig is en hulle bekend maak die onderskeid tussen wat onrein en rein is en oor 'n regsaak met hulle optree om reg te spreek volgens my verordeninge moet hulle dit uitoefen en hulle moet my wette en my insettinge hou op al my feestydde en my sabbate heilig jy sien Abba Vader het geweet dat onheiligheid en boosheid of ewel reeds in die wêreld bestaan het vandat die slang die vyand in die tuin was Vana die boom van goed en kwaad was sal die vyand voortdurend probeer om die kinders van Abba Vader te verlei om van hierdie boom van goed en kwaad te eet. Die boom van kennis van goed en kwaad was bloot die mengsel van sowel die waarheid wat die ewige lewe gebring het as ook die leuns van die vyand. Adam en Eva se sonde het minder te make gehad met die boom self en meer te doen gehad met die feit dat hulle die, die duidelike opdrag van hulle skeper gemeng het. Hulle is aangesê om nie van hierdie boom te eet nie en die faan het gefluister dat dit hulle wys of slim sou maak. So Adam en Eva het hulle optrede regverdig vanweë hulle begeerte om wyser of slimmer te wees. En dit lyk op die oog af soos 'n edele saak, maar as dit as dit die wette, die woord van hulle Vader oortree ongehoorsaam sal dit altyd in die dood eindig. Net so, as jy die as jy die heiliges met die goddelose meng, bring dit die dood tot stand. Hoor gou-gou, ge, 'n gesonde tuin dryf nie die onkruid uit nie. Nee, die onkruid en doringbosse dryf die gesonde tuinplant uit. So die vraag is, hoe lyk jou tuin? verwoes jy alles wat nie van naby vader in jou lewe is nie dink gou daaroor is daar nou iets in jou lewe wat 'n mengsel van goed en kwaad is so waarom het abba vader die kinders van israël instruksies gegee om alles te vernietig De deuteronomium 6 vers 8 sê want jy se volk heilig aan jaweh jou god jou en jaweh jou god uitverkies om uit al die volke wat op die aarde is sy eiendomsvolk te wees Die Here het welgevallige aan jou gehad en julle uitverkies nie omdat julle meer was as al die ander volke nie maar julle was die geringste van al die volke. Maar omdat die Here julle liefgehad het en nie eet gehou het wat hy vir julle vaders gesweer het, het die Here julle met 'n sterkte, 'n sterke hand uitgelei en jou uit slawehuis uit die hand van Farao, die koning van Egipte verlos. Met ander ander woorde maar Vader gee hulle instruksies om alles te vernietig omdat hy hulle liefhet. Nou so vreemd as wat dit mag klink is die vernietiging van die boosheid, die kwaad 'n daad van liefde. En Abba Vader roep ons om hom te shema shemar en hasa. As ons boosheid of kwaad duld moedig dit ons aan om aanhou en so ons hele lewe, familie, samelewing en land te besmet. Verdraagsaamheid teenoor die bose bring uiteindelik die vernietiging van die hele samelewing teweeg. Verdraagsaamheid van seksuele TV-programme gee vir die gees van Belus 'n toegangskaartjie. Verdraagsaamheid van mense wat by jou skinder oor ander kinders van Abba Vader maak jou deel daarvan. Die dieres mos net so goed soos die stella. Verdraagsaamheid van oneerlikheid of valsheid maak jou vals en oneerlik. Verdraagsaamheid om na buiteegtelike seks te kyk op TV saam met jou kinders of selfs alleen gee vir die tye vyand toegang. Verdraagsaamheid van homoseksualiteit. Die breek van die Sabbat in die kerk maak die kerk louwarm. En dit is presies wat met Sodom en Gomorra gebeur het. En ongelukkig ongelukkig gebeur dit vandag in Suid-Afrika in die wêreld. Waar Suid-Afrika eens 'n een land was wat gebaseer op sterk oortuigings en sedes wat in die woord van Aba Vader gevind is, gly ons nou teen hierdie gladde helling van alles is toelaatbaar af die verdragsaamheid van die vals leringe wat sê Yeshua het Abba Vader se instruksies kom wegvat of jy kan maar die Ou Testament opskeur gee vir die fain toegang in ons kinders en hulle kinders se lewe ware liefde vir Abba Vader ware liefde vir Yeshua ons bruidegom laat nie boosheid ewel kwaad in hulle huis hulle gemeenskap hulle kerk of hulle samelewing toe nie soms kan ons na die goddelose Soms kyk ons na die goddeloosheid en ons glo dat dit iets is wat bose is en natuurlik verkeerd is en maar maar dit is nie wat Alver Vader vandag vir ons sê nie. Nee, 'n onheilspellende mensel is baie subtieler. Die woord heilig is kadosh wat beteken dat dit afgesonderd is vir 'n spesifieke doel soos spesiale glase wat by spesiale geleenthede gebruik word. Nou godlaster of ons sedelikheid is iets wat algemeen is soos alledaagse glase, plastiekglasies. En daar's niks inherent verkeerd met plastiekglase nie, maar as jy 'n eerbet vir die aandete gehad het, sou jy sekerlik die beste glase wat jy beskikbaar het gebruik. Die gebruik van plastiek plastiekglasies sou 'n groot belediging in so 'n situasie wees. Dan hoor gaga wat sê Deuteronomium 22 vers 11. Jy mag geen gemengde stof, wol en linne te gelyk aantrek nie. En nou, hoekom sou 'n vader so 'n instruksie vir sy kinders gee? Baie mense gebruik hierdie eenste vers om te sê sien dis hoekom Abba Vader se instruksies sy wette nie meer geldig is of weggevat is. Want sê hulle dit is beslis 'n vreemde gebod en het te doen met die mense in daardie tyd en dis en is dit waar? ek meen waarom sou abba vader nie wil hê dat ons linne wol wat gemeng is moes dra nie dit bewys seker dat die ou testamente oud en oud is of nie verkeerd inteendeel dit is die nuutste tegnologie dit neem die mens meer as 3000 jaar om te ontdek om in te haal en te verstaan wat abba vader reeds 3000 jaar gelede geweet het Die wetenskap het uiteindelik bewys dat elke molekuule in die heelal vibreer en elke klank of frekwensie voortbring. En van al die materiale wat vandag beskikbaar is, het wol en linne albei die hoogste en presies dieselfde frekwensie. As die twee saamgedra word, kanselleer die twee frekwensies mekaar uit en veroorsaak dit 'n negatiewe lading op die liggaam. Omdat die liggaam elektries is en werk vanaf elektriese impulse en frekwensies, sal 'n negatiewe lading tot gevolg hê dat die liggaam se gemiddelde werksfrekwensie afneem of verminder. Dit kan ook veroorsaak dat die liggaam geneig is tot siekte. Afwagter is eenvoudig slimmer as wat die mens is en het lank voor die tyd geweet dat ons as mens graag dinge wil meng. Hy het ons eenvoudig net vertel dat hierdie mengsel 'n slegte mengsel is. Dit is skadelik en nadelig vir die liggaam. Daarom gee hy die instruksies om my en jou te beskerm. En op dieselfde manier kan ons soms ook so leef dat ons nie eers weet of besef dat ons ons gedagtes en wil met die wil van ons Vader meng en met dit wat Abba Vader wil hê ons moet doen. Nie. Hierdie soort vermenging veroorsaak 'n negatiewe lading op die hele liggaam van Yeshua. En dit kan soms die gevaarlikste vorm van eet van die boom van kennis van goed en kwaad wees. En my lewe het Abba Vader my geleer dat ek kan nie alles wil doen wat ek dink goed is om te doen nie. Want sien ek het gebid dat Abba Vader alles wat in sy naam gedoen word dat hy dit sal seën maar apa vader het my kom leer dat ek baie projekte aanpak in die kerk of by die werk wat hy nooit gevra het vir my om te doen nie baie projekte en bedieningsidees het uit eie gedagtes gekom en wat ek vir hom wou doen en nie wat hy vir my gevra het om te doen nie sonder om dit te weet of te besef het ek my eie bedieningssaadjies langs die sade wat apa vader deur my geplant het geplant En na verloop van tyd het dit al al hoe moeiliker geword om tred te hou met die tyd, met die dienswerk waarvoor hy my spesifiek geroep het. En nou wat vader het my kom leer, hy plant in fyn netjies reie en ek ons is geneig om saaitjies net oral te strooi op grond, gebaseer op hoe ons ook al op daardie oomblik voel. Ons sorggeloosheid om seker te maak dat ons net doen wat hy sê ons dat ons dit moet doen en wanneer hy sê om dit te doen het tot gevolg dat daar plante is wat nie paadjie tussen sy plante en oral groei en omdat hy nie on in onomatele nie onkry is nie dink ons nie om hulle uit te trek nie dit kom voor asof dit gesonde plante is en dit kan self sy plante wees maar as hulle op die verkeerde tyd die verkeerde plek of by verkeerde manier geplan word dan as hierdie plante nie van hom nie. Oor goeie wat leer appa vader my. Een wat sy eie tuin plant, sy arbeid of werk is ter vergeefs. Sodink daaroor. Kan jy en iets ding in jou lewe wat jy gekies het om te doen wat appa vader nie spesifiek onderskryf het nie? Is daar dinge in jou lewe wat jy gekies het om te doen maar jy het nie eers na hom toe gedit na hom toe gebring en hom gevra nie? en daar word voordat sy geen my in alles en ek sal jou baie gelyk maak. So Abraham het dit baie duidelik gemaak toe die Israeliete oorgesteek het die beloofde land en watter stede hulle eerste, tweede, derde en so voort sou inneem. Hy het spesifieke instruksies gegee gege oor wie om aan te val, wie om te vernietig en van watter stede hulle die byt kon neem en van watter stede hulle nie kon doen nie. Abraham het hulle stappe Hulle tree georden. Spreuke 16:9 sê: "Die hart van die mens dink sy weg uit, maar die Here rig sy voetstappe." En Psalm 37:23 sê: "Die voetstappe van 'n goeie man word deur die Here beveel, en hy teweëlbehaal in sy weg." Is dit moontlik dat om op 'n Vader te skema, skmaar en asaa hier sy woord te bepeins dat dit die hoogste vorm van aanbidding is en is dit waarvoor Abba Vader ons roep om oor te ponder. Abba Vader roep ons vir 'n diepe en verdiepe diepe verhouding. Is dit nie tyd is dit nie tyd dat ons hom moet aanbid in waarheid en in gees en doodgaan aan ons self eie planne en eie weë en hom simonie. Kom ons bid saam. O Vader, es gibber vir my hart. Aba, ek glo en ek prys U. Vader, deur grond my, ken my hart. Toets my, ken my gedagtes en kyk of waar by my 'n weg is van smart en lei my by ewige weg. Kom vas my met die waterpad van U woord. Vir U kniel ek en gee ek my alles. Meer en meer van U. Ek bid dit alles in Yeshua Messie se naam, die seun van Jahweh. Amen. Shalom.